Ja, in die begin van 2017 is ons baie opgewonden om ons nieuwe graad 1 seat te verwelkom, a new grade 1s, full of anticipation, and we as well as staff, ons is gerad vir hulle, ons sien geweldig uit, ons weet daar is vrese vir die kinders, en gelukkig is hulle geplaas, daarom nie deel van die 40.000 wat nie geplaas is nie, ons is opgewonden, en wens vir allemaal, ons voorspoedig in 2017.